Baie welkom bij ons online zondag belevenis. Ja, dit is mijn gebed voor ogen. Dat hierdie online dienst vir jou belevenis gaan wees. Ons was al amper 6 maanden in inperking en ons vertrouw dat gaan goed met u daar by die huis. Ons vertrouw jy ervaar die Here se seën en teenwoordigheid en sy beskerming in die tijd. Dit is ons gebed vir elkeen van u. Ons is bezig met die preekreeks, ons pastoor het vir ons voorbereid, gewoon en ongewoon, en ons sien uit wat bietjie later aan ons gebied gaan word. Ons wil u ook graag nooi om deel te wees van ons online oordenkings deur die week op Facebook en YouTube. Ach, daar is ook een Bybelleesprogram. U kan gerus by dit inval en net deel daarvan wees. Onthou, dit word vir ons gegee sodat ons bietjie kan onsself kan versterk daarin en ons vertrou dit gebeur met u. Ek wil jou dan nou nooi om deel te wees van hierdie online diens vanoggend. Mag u die Heilige Gees ervaar en mag u die aanbidding en die lofprysing net bring daar waar u ook al is vanoggend. Ons gee dan graag oor aan ons aanbiddingspan wat ons van hier af gaan lei en mag u dit geniet. Op die redding van die Here, vind al rus in die skadu van die Heilige Volk. Die Almachtige, en ek sal sê, die Here is my vesting. En ek sal sê, die Here is my toevlug en kraan. My God, wie ek vertrouw, is my God. Ek vertrouw die grote naam, die wat geloof, sal hy nooit ooit beskaam. My God, in wie ek geloof, op hy sal ek vertrouw, is my God. Ek vertrouw die grote naam, die wat geloof, sal hy nooit ooit beskaam. My God, in wie ek geloof, op hy sal ek vertrouw. Donker gye as geloof en hoop getoets word, en alles wat bekend is in een oomblik verdwyn. My feeste, ek sal sê, die Here is my toevlug en kraan. My God, die ek vertrouw, is my God. Ek vertrouw die grote naam, die wat geloof, sal hy nooit ooit beskaam. My God, in wie ek geloof, op hy sal ek vertrouw, is my God. Ek vertrouw die grote naam, die wat geloof, sal hy nooit ooit beskaam. My God, in wie ek geloof, op hy sal ek vertrouw. My God, in wie ek geloof, op hy sal ek vertrouw. Halleluja, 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 halleluja. My God, in wie ek geloof, op hy sal ek vertrouw. Hallelujah, hallelujah,
ek glo, op U sal ek vertrou. U is my God, ek vertrou U grote naam, die wat glo, sal U nooit ooit beskaam, my God in wie ek glo, op U sal ek vertrou. Is my God, ek vertrou U grote naam, die wat groot, sal U nooit ooit beskaam, my God in wie ek glo, op U sal ek vertrou, op U sal ek vertrou, op U sal ek vertrou. Your word will come.
Baie dankie aan Binnenspan. Dit was wonderlijk om die Here saam groot te maak. Liewe gemeente, kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, wat een voorreg het ons nie om vandag saam in hierdie aanlyn geleentheid U te aanbid nie. Heer, ons bid dat U saam met ons sal wees, wanneer ons die woord luister, wanneer ons hoor van die helde van die Bybel, dat Here, U ook sal ons, met ons praat, dat U ons harte sal oopmaak, maak ons harte gereed. En Here, in besonder wil ek nou bid vir elke ene wat hartseer is, wat alleen is. Heilige Gees, wees U die ene wat die trooster is. Wees U wat uitgaan na waar hulle ook al is, om hulle te omvou in liefde, om saam met hulle te wees, zodat hulle die teenwoordigheid van God kan voel. Heer, as ons opgewonde, ook in die seisoene wat draai, ons weet dat die lente is hier, en ons weet, Heer, dat ook so sal die seisoene draai, van winter na lente, so ook in ons gemoed, in ons gees, en ons opwindend om te sien wat U gaan doen in hierdie nieuwe seisoen met ons, as U kinders. Dankie, Heer, dat U ons altyd lief het. U het gesê dat ons is meer werd as baie mossies, en dat U sorg vir die mossies, so sal U baie meer vir ons sorg. Ons is opgewonde daaroor, Here. Baie dankie, ons bid het in die naam van Jesus. Amen. Goeiemôre gemeente, ons is besig met die reeks Gewoon Ongewoon. En vandag gaan ons 'n bietjie kyk na die lewe van Josef. Wanneer ek en jy na die aartsvaders in die Bybel kyk, sal ons heel waarskynlik aan Abraham, die man van geloof, Isaac, die seun van belofte, en aan Jakob, die vader van die 12 stamme van Israel, dink. Maar het jy geweet, daar word meer hoofstukke in die Bybel aan die aartsvader Josef toegewy as enige ander persoon, en dat daar nie 'n enkele teregwysing aan Josef in die Bybel is nie. As ons na die lewe van Josef kyk, is daar soveel boodskappe wat ons uit hierdie gedeelte kan neem en kan verkry. Ons kan gesels oor vertroosting in moeilike omstandighede. Ons kan gesels oor volharding, geloof, vergifnis en dan natuurlik oor God se onfeilbare plan in jou en in my lewe. Maar vandag wil ek egter gesels oor heeltemal ietsie anderste. Ek wil gesels oor Josef se karakter en sy karaktereienskappe, waarsonder ek glo nie een van die bogenoemde boodskappe ooit in vervulling sou kom nie. Dit is weens sy karakter dat hy die nabyheid van God beleef het. Dit is weens sy besonderse karakter dat hy kon volhard, dat hy kon vergewe en nog vele dinge bereik. Ja, Josef was 'n gewone mens, maar iemand met 'n ongewone karakter. Iemand se karakter verwys na wat 'n persoon doen. Iemand met 'n goeie karakter het eienskappe soos loyaliteit, integriteit, eerlikheid, toewyding, volharding en deursettingsvermoë. Hierdie eienskappe sê wie 'n persoon is en sal grootliks 'n persoon se keuses en optrede beïnvloed. Daarteenoor, iemand met 'n swak karakter of swak karaktereienskappe bedrieg, tree op sonder respek, integriteit of loyaliteit. Maar iemand met 'n goeie karakter doen die regte ding, aanhoudend, in alle omstandighede, ongeag die opoffering. Inderdaad is Josef se lewe en karakter een om bestudeer te word. Sy adelkarakter spreek van 'n reinheid van hart en strewe. Hy het 'n grootsheid aan hom gehad as leier en as broer. 'n Grootsheid wat gespreek het van vergifnis, vrygewigheid, selfopoffering en onselfsugtigheid. Kom ek en jy kyk vandag 'n bietjie na die lewe van Josef. Ons sien in Genesis 37 dat Josef was 'n seun wat in Kanaan groot geword het. Hy was gehaat deur sy broers, omdat hy soms stories en gerugte aan sy pa oorgedra het. Hy was in baie opsigte sy pa se gunsteling. Sy pa het hom lief gehad. Hy het vir hom 'n kleed gemaak. Ja, sy broers was afgunstig van hom. Sy droom oor die gerwe en dat sy broers voor hom eendag sou buig,
Die droom wat hy gehad het, dat son en maan en sterren voor hom zou buig, het nie eindelijk gehelp nie. Ja, sy broers het al hoe meer afgunstig van hom geword. Ons lees in die Bijbel, dat hulle het sy drome, sy woorde en hom gehad. Kom, ek lees het gauw vir jou in Genesis 37 vers 3. En Israel het Josef meer lief gehad as al sy seuns, want hy was vir hom een seun van die ouderdom, en hy het hom een lang rok met mouwe gemaakt. Toe sy broers sien, dat hulle vader hom meer as al sy broers lief het, het hulle hom gehaat, en kon nie vriendelik oor hom praat nie. Genesis 37 vers 5, ook het Josef een droom gehad, wat hy aan sy broers vertel het, daaroor het hulle hom nog meer gehaat. In Genesis 37 lees ons verder die verhaal, waar sy broers hom dan wou doodmaak, maar toe later verkoop hulle hom net as een slaaf. Aanvankelijk wou Reuben hom vrylaat, maar Josef is later deur sy broer Juda verkoop as een slaaf. Hy het al die ander broers so beïnvloed, dat hulle hom eerder sou verkoop het, as wat hulle hom sou doodmaak. As 'n jong seun was Josef ook getrou en gehoorsaam aan sy pa. Ja, hy was 'n jong man wat nie teen sy pa gerebelleer het nie. Hy het 'n besonderse karakter gehad. Jy en ek mag dalk dink dat na sulke wilde optrede en sulke wrede optrede van sy broers, die scheiding van land en familie, dat Josef in bitterheid en hopeloosheid zou verval. Maar eindelijk openbaar sy karakter verder in sy leven, sy besonderse karakter wat hy gehad het. Kom ons neem ook gauw die volgende in oorweging oor Josefse verhaal. In Genesis 39 lees ons dat Josef as 'n slaaf in Egypte was. In Genesis 39 vers 3, en toe sy Heer sien dat die Heere met hom was, en dat die Heere alles wat hy doen in sy hand voorspoedig maak, het Josef guns in sy oog gevind en hom gedien. En hy het hom aangestel oor sy huis, en alles wat in sy besit was, aan hom oorgegee. Josef was vertrouwenswaardig, en iets merkwaardig, God was altyd by Josef. Hy maak die beste van 'n slegte situasie. Dis onregverdig waar hy hom nou self bevind. Een slaaf, in een vreemde land, in een vreemde huis. Maar Josef gaan lê nie. Hy dien Potifar en is voorspoedig in alles wat hy doen. In die huis en in die veld, leer die Bybel ons. Josef was ywerig en hardwerkend en word aangestel oor Potifar se hele huis. Die Here se guns en seën volg hom oral waar hy gaan. Omdat Josef ook mooi in gestalte was, was hy gereeld deur Potifar se vrou probeer verlei. Sy het hom gereeld probeer versoek. Ons sien dit in Genesis 39, maar Josef het gereeld dit teengestaan. Hy het geweier, omdat hy getrou was en loyaal was teenoor Potifar en teenoor God. Ons lees dit hier in Genesis 39 vers 8. Maar hy het geweier en aan die vrou van sy Heer gesê, kyk, deur my is dit dat my Heer geen kennis neem van wat in die huis is nie, en alles wat syne is, het hy aan my oorgegee. Hy is in hierdie huis nie groter as ek nie, en het my niks onthou, nie behalwe u, omdat u sy vrou is. Hoe kan ek dan hierdie groot kwaad doen en sondig teenoor God? Josef is toe valslik beskuldig deur Potifar se vrou. Potifar was kwaad en het Josef in die tronk gegooi. Maar nogtans sien ons dat God saam met hom ook in die tronk was. Genesis 39 vers 21 sê, maar die Heere was met Josef, en hy het goedertierentheid aan hom bewys, en hom guns verleen in die oë van die owerste van die gevangenis. Josef was deur die owerste van die gevangenis aangestel oor al die ander gevangenisse. Ons merk op dat die owerste van die gevangenis nooit oor Josef se skouer geloer het om te kyk wat hy doen nie, want hy het Josef vertrou. Ja, Josef was voorspoedig, omdat God met hom was. Verder in Josef se lewe sien ons hier in Genesis 40 en Genesis 41, dat terwyl hy in die tronk was, het hy ook drome uitgelê. Hy interpreteer die droom van die bakker en die skinker. Ja, die drome was vervul en die uitleg was waar, maar Josef neem nie die eer aan nie. Hy gee alle eer aan die Here, aan God, die een wat drome uitlê. Hy het ook die droom van Farao uitgelê.
En daarin kom ons sien ons ook dat hy ook weer eens erken dat God die een is wat drome uitlê. Nadat Farao hom geprys het, dat hy drome kan uitlê, sê Josef, nee, het is God wat drome uitlê. Hier kan ons Josef se nederige hart sien. Hy is glad nie selfverheffend nie. Geen alles eer aan die Here. Josef tree ook op met baie wysheid en hy gee ook raad vir Farao met die vervulling van die droom. Kom ons kyk 'n bietjie na sy lewe. Valslik beskuldig, vergeet deur die skinker wat na sy vrylating vir Josef gesê het, ek sal jou onthou, maar toe eers vele jare later van Josef onthou het, toe Farao 'n droom gehad het wat niemand kom uitlê nie. Ja, hy was vergeet, maar hy was toe weer onthou. Waarom nog goed doen? Waarom nog die Here dien? Maar Josef behou sy integriteit. Hy was dalk vergeet deur mense, maar die Here het nie van Josef vergeet nie. En net soos wat hy guns by Potifar ontvang het, en guns ontvang het by die owerste van die gevangenis, ontvang hy ook guns in die oë van Farao. Ja, Josef word aangestel oor die hele Egipte. In Genesis 41 kan jy dit gaan lees. Sien ons hoe Josef deur Farao aangestel is oor die hele Egipte, om te heers deur sy besonderse wysheid. Sy wysheid kom na vore deur sy administrasie. Tydens die jare van voorspoed het hy koring versamel en wys dit na sy versienheid. En Josef sien toe ook dat die jare van hongersnood die geleentheid gebied het waar hy mense kon help. Van die hele wêreld het na hom toe gegaan vir koring. Hy het hier deur goeie oordeel vir almal gesorg. Josef is barmhartig in sy optrede teenoor sy broers. So met die hongersnood het Jakob sy seuns gestuur om koring in Egipte te gaan koop. Hier kom Josef weer vir die eerste keer met sy broers in aanraking. Ja, die broers wat hom as 'n slaaf verkoop het. Sy optrede was eers vyandig, maar later was dit een van barmhartigheid toe hy homself aan sy broers geopenbaar het. Hy verseker hulle dat hy hulle vergewe het. En selfs met sy vader se dood het sy broers gedink dat Josef hulle gaan vergeld vir hulle oortredinge teen hom, het hulle weer eens die geruststelling gegee dat hy hulle vergewe het. Wat 'n merkwaardige man. 'n Ongewone goddelike karakter het hy geopenbaar. Josef glo ook deurgangs in God se voorsienigheid. Hy glo God verbind hom daartoe om die goeie uit elke slegte situasie na vore te bring. Glo jy dit ook? In Genesis 50 vers 20 sien ons dit. Want julle het wel kwaad teen my bedink, sê Josef, maar God het dit in goede gedink om te doen soos dit vandag is, om 'n groot volk in die lewe te hou. Ja, God gebruik 'n slegte situasie vir die goeie. Hy glo ook dat God sy belofte aan hulle gestand sal doen. Die belofte wat aan Abraham gegee het, aan Isak gegee het, aan Jakob gegee het, dat hy vir hulle land sal gee. 'N land van belofte. Genesis 50 vers 24 lees ons dit. En Josef het aan sy broers gesê, ek gaan sterwe, maar God sal gewis op julle ag gee en julle uit hierdie land laat optrek na die land wat hy aan Abraham, Isak en Jakob met 'n eed beloof het. Jy sien in die lewe van Josef, sien ons die waarde van 'n goeie karakter. Josef openbaar 'n karakter wat gesetel is in geloof en vertroue in God. Toegewyd om God en mens te dien met eer en vertrouenswaardigheid. Sy karakter was een wat onwillig was om deur ander se optrede van haat, verraad en vergeetachtigheid gepootjie of verlam te word. Hy het die beste gemaak van elke slegte situasie. Hy was gewillig om ander te vergewe en barmhartigheid aan ander te openbaar. En hy was ook in staat gewees om die groter prentjie te sien. Ja, hy was ook 'n man van geloof. Hy het besef God se weë is hoër as sy eie weë en planne en dat God regeer in soewereiniteit. Ja, die Here werk wonderbaarlik in die lewe en sake van Josef. En so ook in jou en in my lewe. Wat 'n merkwaardige man. Ten spyte van die teenkanting en stryd wat hy beleef het, lewe hy 'n lewe van voorbeeld.
En ek wil jou vandag aanmoedig. Mag die karakter van Josef ons inspireer, dat ons ook een karakter ontwikkel, wat vir ander een voorbeeld is. Een voorbeeld is, soos 1 Timoteus 4 vers 12 sê, een voorbeeld in woord, in wandel, in liefde, in gees, in geloof, en ook in reinheid. Kom ek en jy, leef ook een goddelike karakter. Kom ons sluit ons oë, en dan bid ons saam. Here, dankie dat ons deur hierdie merkwaardige manse lewe geleer kan word. Here, ons wil vir u dankie sê dat u woord ons lewe ook rig en in 'n bepaalde rigting stuur. Dankie dat net soos oor Josef se lewe weet ons, Here, u drome en u plan is ook soewerein. Maar Here, mag ons ook soos Josef in alle omstandighede 'n karakter openbaar wat u weerspieël. Here, mag ons ook loyaal gevind word. Mag ons ook gevind word as iemand wat 'n voorbeeld is vir ander in woord, daad en reinheid, geloof en liefde. Here, mag ons ook gevind word dat in alle omstandighede ons 'n lewe leef wat vir u aanneemlik is. Ja, Here, Josef was 'n gewone man, maar iemand met 'n ongewone karakter. Here, mag my lewe ook 'n voorbeeld wees van u. Ek eer u vir u liefde, ons eer u Vader vir u woord en vir u gees. En op hierdie oomblik, Here, wil ons oorgegee wees aan u Heilige Gees se heerskappy ook in ons lewe. Heilige Gees, kom vorm ons, kom maak ons, kom bepaal ons gedrag, kom beïnvloed ons, kom leer ons, kom lei ons, sodat ons karakter ook gevorm kan word, sodat ons karakter meer en meer soos Jesus sal lyk. Ons eer U daarvoor in Jesus se wonderbaarlike naam en ons allemaal sê amen en amen. Liewe gemeente, pas julleself op. Wees gewone mense, maar mense met 'n ongewone goddelike karakter. Lief vir julle, pas julleself mooi op.